Ek wil dit net vir julle gee. Om so ver te kom aan die einde is regtig net hierso. Ek voel rustiger as enige van die ander dae. En dit is snaaks om te dink dat ek so rustig is vandag, maar ek voel rustig want ek hou van die persoon saam met wie ek in die finaal is. Sê my Margaret, deur hierdie hele kompetisie, wat is dit wat vir jou die meeste uitgestaan het? Daar's baie dinge wat vir my uitgestaan het in terme van wat ek geleer het, maar wat ek geleer het van myself is dat as jy authentic is aan jouself, maak nie saak wat gebeur vandag ook nie. Ek voel goed oor hoe ek was in die kompetisie, ek is myself en die regte situasie sal uitspeel vir my. Jy was 'n beest gewees in die kompetisie. Baie dankie. Jy het deur die begin het jy dit rustig gevat. Jy was hier en daar in die moeilikheid gewees, maar in die laaste paar uitdagings het jy die manne ore aangesit. Baie dankie.